Hallo. Dis hy, baie welkom vanaand. Toetsreeks is hard besig vir die studente, vir die wat klaar geskryf het en nog moet leer. Dankie dat julle hier is. Vanaand dink ek en ek met jong mense werk, dink ek is een van die grootste reëse wat ons moet adresseer en ons het 2 weke terug 3 gevalle gehad net met die studente oor selfdood en die gedagtes van dit en die spanning van die toetsreeks en alles wat kom en COVID daarby en ek wil jou voordat ons vanaand inklim, wil ek gou met jou selfoon net uithaal en ons gaan gou net so twee vrae vra. Die eerste een is, so gaan na menti.com toe, tik die kode in, en dan wil ek hê, daar's 3 vrae wat jy moet beantwoord. Die eerste een is min of meer die ouderdomsgroep. Ons gaan nie salaris vra nie, en ons gaan ook nie gewig vra nie, so relax. En dan die tweede vraag is, as ek vir jou die woord wow sê, wat kom op? Wat's wow? Wat's wow vir jou? Jy kan dit in 1 woord sê, of het Tafelberg is, of het die see is, of het, wat's wow in jou lewe, wat jy al gesê het? Jy kan meer as 1 keer antwoord, ek dink ek kan 2 opsies gee. Hartenbos, familie, enigiets exciting. Die see, wonderwerke, natuur, is verhoudings. Ek dink daar is verseker. Daai persoon moet versekerde kinders hê, of 'n huwelik hê. Dis wow vir my. As daar verhouding is tussen ouers en kinders, en as 'n huwelik werk, is wow. As hy, volgende een is, as ek die woord sê, vakansie, wat kom op? Wat kom op? Wat kom op? Kuier, Mosselbaai, familie, see, strand, asseblief, baie, kort, te min van, George, die strand, ons mis die Bosveld hierso, kyk na die see, familie, gym, oh my greatness, jy hou van pyn, vrede, rus, hike, oei jete, as hy, familie, paar mense wat sê familie, vriende, rus, is interessant dat vakansie, 'n groot sosiale geleentheid is, en dan moet die ambiance lekker wees, en mag ons in hierdie volgende tyd ook beleef net hoe die Here vir ons rus gee. Ons mag dalk nie na van daai plekke toe kan gaan nie, binnekort nie, maar mag ons in hom rus vind. Ek wil sommer so vir ons bid, en dan wil ek met 'n video vanaand begin.
is Here, dankie dat ons vanaand kan afsonder en by U kan kom stil staan vir dit wat die vyand so kom steel in ons jong mense se lewens en in ons almal se lewens, waar daar partykeer 'n tekortkoming is van U waarheid, van U realiteit tot ons lewens en ons gedagtes. En ek bid vanaand, Here, dat U ons sal bemagtig om mense wat vanaand nie is nie, te kan help en inspraak te kan lewer, sowel as die regte stappe te kan vat, sodat hulle die hoop kan sien van hierdie wêreld. En ek bid, Here Vader, dat dit wat vandag gesaai word, dat dit in goeie grond sal val. Dat ons harte sal sensitief wees en dat ons self in ons eie lewe, dat U Gees sal kom ondersoek doen in ons eie lewens. En as daar gedeeltes is, Here Vader, wat ons vanaand voor U kan kom sit en sê, Here, kom spreek U realiteit oor ons lewens. Mag dit so wees in Jesus naam. Amen en amen. Ek wil vir julle 'n video wys en ons het 'n global leierskap wat met 'n volgende generasie werk. Ons baie dosente, so is bietjie van Amerika se dosente sowel as onderwysers van laerskool al die pad deur tot college wat same sit en bietjie kuier elke jaar. En in Januarie het ons hierdie seminar gehad, 'n welcome back seminar, en hulle het die video gewys van 'n tiener wat 'n timelapse gedoen het op hoe sy swat in 2020 en die frustrasie wat sy beleef. En ek dink daar is so baie van ons dalk, van die studente sowel as die tieners, wat iets van hierdie belewenis kan hê, en dalk vir jou volwassenes wat dalk hierso sit, wat nog steeds nie kantoor toe gaan nie, wat nog steeds van die huis af werk, en die split tussen werk en huis, om daai te maak in ons eie lewens. Ek sê vir die studente dat ek moes verskillende sosiale platforme gebruik het tussen Zoom en Google Meet, en net om te voel ek's in 'n ander meeting, of ek's in 'n ander vertrek. So, kyk gou na die volgende ding, en dan gaan ons vra dat Dr. Jurita aan die beurt is en ons sal toespreek. Maar kyk gou na die volgende video.
so 'n namnis raak van ons geïsoleerdheid. En in die gesprek sê daar's drie gevalle wat voor ons sal sit. Dis een wat deur hierdie tyd sou gegaan het en so 'n bietjie van 'n ongemak beleef het. Het jy tweede gedeelte wat ewe skielik 'n beperking beleef het. Beperking in die sin van ons kan sekere goeders nie meer doen nie, dalk 'n finansiële beperking, werk en dan het jy jou derde een wat totaal en al storms beleef het, wat verlies beleef het, verlies van huis, werk, dood, verlies van vriende en is interessant hoe ons hierdie moet bestuur in ons eie lewens en soos ons deur hierdie tye gaan, kan jy hoor watter mense beleef het as 'n ligte storm of 'n reentjie, wie beleef het as 'n regte reën en wie beleef het as hierdie massive storm en verlies in hulle tyd en om dit te bestuur. En vandag hoop ek regtig dat ons hier sal uitstap met 'n stuk tool in ons hand en 'n bemagtiging. En Jurita, dankie dat jy vanaand hier so is, om 'n bietjie van jou kundigheid vir ons te gee en ons vertrou regtig dat die Here jou sal vanaand sal gebruik vir dit wat jy al beleef het, vir dit wat jy weet, om ons te help met al ons vriende en familie daar buite wat sukkel met dit, met gedagtes van selfdood en ewen van onsself wat deur daai journey kom. So baie dankie dat jy vanaand hier so is. Kom ons gee haar 'n lekker hande klap. Dankie. Goeienaand. Ek gaan sommer hier so staan, is dit reg? Dit voel vir my so ver om daar te, maar ek sal net bietjie met terugkyk na my PowerPoint presentation, want ek kan nou nie so mooi onthou wat ek alles daar opgesit het nie. Maar baie dankie vir die geleentheid om vanaand bietjie met julle te kan gesels. Selfdood is nie so lekker onderwerp nie. Dit maak ons 'n bietjie ongemaklik. En dit laat ons nie so lekker voel nie, en ons voel partykeer, ons wil nie eintlik iets daaroor sê nie. Maar deel van vanaand is dat 'n mens sal moet weet hoe belangrik dit is, en dis een van die doelwitte hoekom ons hierdie gesprek het, is dat julle sal verstaan dat hoe belangrik dit is om daaroor te praat. Want as ons iets stil hou en ons hou dit in die donker en ons praat nie daaroor nie, dan maak dit ons onseker. Maar as ons weet waaroor dit gaan, dan help dit mens en dan rus dit ons toe hoe om dit te hanteer. En dan ook as jy miskien vanaand hier sit en miskien sukkel jy met selfdood, is hierdie ook 'n geleentheid van hoop. Dat mens sal weet en dat mens sal verstaan dat selfdood, as jy met selfdood sukkel, kan jy gehelp word. So, ekskuus, gaan ek na die verkeerde kant toe. Ekskuus, nou kom ons kyk heel eerste. Wat is selfdood? Hoekom praat ons van selfdood en nie meer van selfmoord nie? Want vir baie jare het ons die term selfmoord gebruik. Nou, selfdood is nie 'n misdaad nie. Moord is 'n misdaad. En dis hoekom ons glad nie meer vandag die term selfmoord gebruik nie. Maar wat is selfdood dan? Ons kan sê dis die doelbewuste en vrywillige optrede van 'n persoon om sy of haar eie lewe te beëindig. En jy sal sien dat selfdood het alles met 'n mens se denke te doen. Wanneer jy 'n selfdoodrisiko is jou denke anders. Ek wil hê julle moet bietjie daaraan dink, jouself bietjie verbeel dat jy op die punt van 'n lang tonnel staan. Jy het net so 'n paar tree ingegee in hierdie tonnel en al wat jy kan sien is hierdie lang donker gedeelte. En in hierdie tonnel is daar is 'n mens se visie beperk, want alwaarop jy kan fokus is hierdie lang donker pad wat jy sien. En ons almal weet, as jy so 'n paar tree terug staan, dan kan jy rondom jou kyk en jy ervaar 'n bietjie lig. Maar wanneer jy op 'n plek is waar selfdood jou enigste uitweg is, staan jy 'n paar tree in hierdie tonnel in en jy kan niks anders sien nie. Jou hele fokus is gesetel op hierdie probleme wat jy in jou lewe ervaar. So daarom kan ons sê dat selfdood het te doen met vernouing van fokus. Dis die enigste ding waaroor 'n mens heeltyd dink wanneer jy 'n selfdoodrisiko is.
Skus, weer verkeerde kant toe. Goed, nou, Edwin Schreitman het gepraat van psych-ache. Dit beteken sielkundige pyn. So hy het gesê, selfdood is the hurt, anguish or ache that takes hold in the mind. Weereens, onthou dit het te doen met ons denkprosesse. Dit is the pain of excessively felt shame, guilt, fear, anxiety, loneliness, dread of growing old or dying badly. Met die klem op excessively felt. Dis 'n oorweldigende gevoel. Dis nie 'n bietjie skaamte of 'n bietjie vrees of 'n bietjie angs of 'n bietjie skuldgevoelens nie. Dis 'n alles oorweldigende gevoel. En dan het hy gesê, suicide happens when psych-ache is deemed unbearable and death is actively sought to stop the increasing flow of painful consciousness. Goed, skus, druk ek die verkeerde knoppie nou. Daar's hy, skus. Nou, ons het gedink om vanaand so klein bietjie interaktief te maak. Ek weet dit is so bietjie ongemaklik, maar ons gaan Werner se metode gebruik wat hy gebruik het aan die begin. So dis heeltemal anoniem. So ek wil graag by julle weet. Waarom dink julle is dit nodig dat ons oor selfdood gesels? Hoekom kan ons nie maar stil bly daaroor nie? Hoekom kan ons dit nie maar ignoreer nie? Wat is die rede daarvoor dat ons 'n gesprek daaroor moet hê? Skus, ek dink jy kan vir ons daai slide net opsit waar hulle goeders dan kan op. O, is dit die volgende een? O nee. Daar's hy. O, die kode, wat is die kode? Ekskuus. Is die kode daarbo? Ja, so asseblief julle daarso, dis presies dieselfde. Daarso is die kode en dan gaan dit nou op die skerm verskyn. So wat dink julle? Of miskien moet ek sê, dink julle dis nodig dat ons oor selfdood moet gepraat? Goed, dis 'n moderne krisis. Verseker, to be equipped or assist others. Definitief. Enigiemand anders wat iets wil byvoeg? Dis nodig sodat ons kan verstaan hoe om dit te kan hanteer wanneer ons dit teekom. Dis baie belangrik, ja, dat ons weet wat om te doen, om toe te laat dat die wat daarmee sukkel ook meer gemaklik voel om daaroor te praat. Baie belangrik, definitief. Stel vir dit gebeur met baie mense rondom ons en as ons daaroor gesels, gee dit ons en die mense rondom ons 'n geleentheid om hulle te help. Baie belangrik, to learn and make others aware of issues or risks. Definitief. Ons het nodig om te weet wat is die simptome om ander te help as hulle sukkel met hierdie. Definitief, dis baie belangrik dat ons weet wat die simptome is. Enige iets waaroor nie gepraat word nie, bly in die donker, maar ek dink dit gaan seker aan daarso, bring iets in die lig in en uit die donkerte uit. Ek dink dit is baie belangrik. Al daai aspekte is waar en dis alles relevant. So, ek weet nie of daar nog enige iemand anders is wat iets wil byvoeg nie. Sodat ons kan weet hoe om dit te hanteer en hoe om anders te kan help, wat die probleem is. Ja, dit help om die stigma rondom dit te breek en om mense te bemagtig om dit te oorwin. Dit is definitief so, nee, dat selfdood het 'n stigma. Maar weet julle wat, ons moet daai stigma wegkry en ons moet daaroor praat en ons moet dit 'n oop gesprek maak. Om tunnelvisie te verbreek, definitief to make it real, so that discussions can be opened around the topic. Baie nodig om stigma te verminder en om hulp vroegtydig te bied.
Ja, ek dink dis definitief. Alles wat daar gesê word is relevant, kan ons toerus om ons eie en ander se spanning te bestuur. Baie mense verstaan dit nie en verstaan nie hoe iemand op so 'n plek kan wees dat hulle voel dat dit hulle enigste uitweg is nie. Dit is so nie, want ons kyk na die lewe uit ons eie verwysingsraamwerk. Ons dink altyd almal voel en dink oor goeie soos wat ons daaroor voel en dink, maar dit is nie waar nie. Om dit te verstaan waaroor dit gaan. Ja nee, definitief, baie dankie. So alles daar is relevante onderwerpe waaroor ons kan praat. Goed, so. Linda Goldman het gesê, life is a process of loss, change and growth. Understanding loss issues can make them more predictable and therefore less frightening. Nou selfdood gaan oor verlies, dis verlies aan lewe, maar vir die mense wat agterbly het dit 'n klomp verliese. So met ander woorde, as ons dit verstaan, soos wat baie van julle tereg gesê het, en ons weet wat om te doen wanneer ons iemand teekom wat 'n selfdoodrisiko is, dan voel ons bemagtig en weet ons, en is ons nie meer so bang om oor hierdie onderwerp te praat nie. Iets wat ook belangrik is dat wanneer ons dan die statistiek in die wêreld kyk, nou hierdie is die statistiek van die Wêreldgesondheidsorganisasie, en weet julle wat, ek het probeer gaan kyk na die nuutste statistiek, maar ek kon nie nuwe statistiek kry nie, want ek dink die Wêreldgesondheidsorganisasie is so besig met COVID-statistiek op hierdie stadium, dat alle ander statistiek agterweë bly. So ek wil myself amper verstout om te sê, dat dit wat ek in my praktyk sien, en as ek met kollegas praat, en ek praat met dosente by universiteite en hoofde by skole en onderwysers, is hierdie statistiek as gevolg van COVID baie erger. Maar kom ons kyk, wat is die statistiek wat ons het? Dat daar in die wêreld, vind daar elke 40 sekondes 'n selfdoodpoging, 'n suksesvolle selfdoodpoging plaas. So wanneer ons 'n uur hier sit, het 90 mense in die wêreld hulle eie lewens geneem. Elke 3 sekondes is daar 'n poging in die wêreld van iemand wat hulle eie lewe wil neem. Hulle sê die statistiek wys dus dat daar omtrent elke dag 3000 mense is wat hulle eie lewens neem. Vrouens het 3 keer meer selfdoodpogings, maar mans is baie meer suksesvol. En weet julle wat? Ons het ook hierdie persepsie dat selfdood kom net in sekere ouderdomme voor, of selfdood kom net in sekere ekonomiese klasse of kulture voor, maar dit is nie waar nie. En ek wil myself verstout ook om geloof ook daarin te sit. Ons dink baie keer Christene battle nie met selfdoodgedagtes nie. Ons dink baie keer dat in ons Christen lewe is selfdood nie 'n realiteit nie. Maar weet julle wat dit is? En soos wat baie van julle gesê het in die vraag wat ons gevra het, moet daai stigma verander, want Christene kry ook swaar. En weet julle, dit is so, dat Jesus het gekom dat ons lewe en lewe in oorvloed kan hê, ons glo dit. Maar dit vat nie die eise waarmee mens elke dag te doen het weg nie. So daarom moet ons ook besef dat is in Christene is selfdood ook 'n realiteit. In Suid-Afrika vind daar elke dag 22 suksesvol selfdoodgevalle plaas. En daar is elke dag 230 pogings. Nou julle moet onthou, die pogings is net dit waarvan ons weet. Nie elke persoon wat 'n selfdoodpoging het, gaan dit aanmeld nie. 9% van alle sterftes is as gevolg van selfdood, en in die ouderdomsgroep 15 tot 24 jaar, waar baie meeste van julle wat hier sit, die tieners en die studente val, is selfdood die tweede hoogste oorsaak van sterftes. En dan kinders so jonk as 7 jaar, het deesdae selfdoodgedagtes. Ek het 2 weke terug het ek so seentjie, hy's verskriklik oulik, hy's 10, so die tweede sessie wat ek om sien, en hy hardloop so met die trappe op na my praktyk toe, en hy gaan sit so op my bank, en hy sê, I wasn't totally honest with you. Ek sê, yes. Hy sê, I don't want to live anymore. Hy's 10 jaar oud. So met ander woorde, 7-jarige kinders dink daaraan
om hulle eie lewens te neem. So hoekom is hierdie statistiek vir ons belangrik? Dis belangrik omdat ons moet besef dat selfdood is 'n epidemie. Selfdood is 'n risiko en as ons gedink het ons gaan nooit ooit daarmee te doen kry nie. En ons kyk na hierdie statistiek, dan moet elkeen van ons wat vanaand hier sit besef dat daar 'n kans is dat ons eers met 'n selfdoodrisiko te doen gaan kry. Dan, hoekom is dit ook belangrik dat ons oor selfdood praat? Toestande soos depressie of angs of skaamte of skuldgevoelens, daai aspekte wat ons by die Skryf oor gepraat het, al daai toestande wat lei tot selfdood, kan effektief behandel word. Maar weet julle wat, as ons stil bly daaroor en ons is te skaam om te sê ons het hulp nodig, dan kan ons nie die hulp kry wat ons ontvang, wat ons nodig het nie. En dan iets wat baie belangrik is. Het julle geweet dat navorsing wys dat 75% van mense wat selfdood pleeg of 'n poging tot selfdood het 'n waarskuwing gegee. En baie keer is ons so besig met ons eie lewens, dat ons dit nie agterkom nie, of ons weet nie wat die gevaartekens is, sodat ons kan uitreik en hierdie persoon kan help nie. En daarom is dit vir my baie belangrik. Daar's definitief met julle 'n paar goed vanaand onthou, maar een van die belangrikste goed wat julle vanaand moet onthou is dat selfdood kan gekeer word. Nou, wanneer ons na selfdood kyk, is daar 3 belangrike aspekte. Die eerste een is, daar's 'n etiese komponent, dis 'n morele kwessie. Ons gaan so 'n bietjie daaroor praat. En dan die tweede aspek is die gevaartekens. Wat is die belangrikste gevaartekens waarna ons moet kyk? En dan die derde een is, wat is die stappe wat 'n mens kan neem tydens 'n selfdoodrisiko? En daar's definitiewe pertinente stappe wat mens kan neem om iemand te help. Nou kom ons kyk 'n bietjie na die etiese aspek. Nou, ek seker julle sal met my saamstem dat vertroue in enige verhouding ongelooflik belangrik is. Vertroue en lojaliteit. Maar wat gebeur as jou vriend of vriendin vir jou sê, ek wil my eie lewe neem, maar jy mag vir niemand daarvan sê nie? Wat doen jy dan? Bly jy stil? Of praat jy met iemand daaroor? Nou, dis 'n moeilike situasie. Dis nou maklik as ons vanaand daaroor praat, maar as iemand naby jou is en sê, hoorie, ek het regtig hierdie probleem, maar jy mag vir niemand, ek gaan jou vertrou, maar jy mag vir niemand daarvan sê nie. Is die regte ding om stil te bly, of is die regte ding om daaroor te praat? Nou, daar's een belangrike aspek wat mens in gedagte moet hou. Wanneer daar duidelike en onafwendbare gevaar is, moet jy daaroor praat. Selfs ek wat 'n sielkundige is, wat vertroue is ongelooflik belangrik in my werk. Ek wil hê mense moet my vertrou en ek wil hê hulle moet weet, dit wat hulle met my bespreek, gaan ek met niemand anders deel nie. Wanneer dit by selfdood kom, verander daardie grense van konfidensialiteit. Want weet julle wat? Vertroue is moeilik om te herstel, maar dit kan herstel. Maar as iemand dood is, kan daai persoon nie weer lewendig word nie. So jou vriend of vriendin se lewe is belangriker as wat die geheim is wat jy hou. En om daai geheim te dra is 'n swaar las om te dra. Maar ons gaan ook praat, dit help nie jy vertel dit vir nog 'n vriend of nog 'n vriendin nie. Daar's pertinente goed wat 'n mens moet doen. En as dit by 'n selfdoodrisiko kom, is daar een belangrike barometer, die persoon se veiligheid. Want onthou, toe ons gepraat het oor die persoon se denke, het ons gesê daai denke is vir nou. Al waarop hierdie persoon kan fokus is selfdood. En 'n mens moet besef, as 'n persoon op daai plek is dit die plek waar die persoon by is. En moet daai persoon gehelp word, dat hy of sy veilig is. Dis prioriteit nommer 1. Die ander goed kan mens altyd later hanteer. Nou, ons tweede vraag vir vanaand is, watter gevaartekens kom voor
wanneer iemand 'n selfdoodrisiko is? Met ander woorde, wat is die dinge waarna jy moet kyk of waarvan jy moet bewus wees? Hulle praat daaroor, verseker. Isolasie, angs, onbereidwilligheid om oor gevoelens te praat, trauma, alles belangrike aspekte. Depressie, verseker, speel depressie 'n rol. Belangstelling aan passieverlies, julle is baie slim. Die persoon onttrek, die isolasie, alleen gevoel, grappies om lewe te neem, sosiale media post, en as dit iemand naby is die persoon se gedrag, verseker, ons moet oplet na die persoon se gedrag, begin minder omgee oor wat met hulle gebeur, want hulle weet dit gaan binnekort eindig, dis 'n baie belangrike aspek. Drastiese verandering in voorkoms, byvoorbeeld vrouens verander hulle hare heeltemal. Ja, dit kan gebeur. Kan gebeur as iemand 'n selfdoodrisiko is. Enige iemand anders wat nog iets wil bysit. Ja, al daai aspekte wat julle noem is alles relevante aspekte, maar kom ons kyk 'n bietjie meer. Daar's nog een. Hulle sonder hulle self af van die onnormale kringe. Ja, hulle hou op om te kuier, hulle hou op om die dinge te doen wat hulle gewoonlik as 'n reël doen. Iemand wat nou gesê het, gym is 'n vakansie, so 'n persoon sal ophou om gym toe te gaan byvoorbeeld. Goed, so kom ons kyk, ons kan 'n bietjie aangaan. So kom ons kyk. Ekskuus. Goed, dink is net een terug. Wat belangrik is, ons moet onthou dat daar is basiese eienskappe, basiese gevaartekens, maar almal is anders. So dis nie te sê dat hierdie 'n resep is wat jy gaan volg, of hierdie met in alle gevalle die gevaartekens is nie, maar hierdie is gevaartekens wat oor die algemeen voorkom. So ons moet weet daar's baie oorsake van selfdood, en so is daar ook heelwat eienskappe van selfdood. Maar iets wat oorwegend by almal voorkom is dat die persoon oorweldig voel. Alles is net te veel. Daar's geen hoop nie. En hierdie persoon bly vasgevang in hierdie denkpatroon. Dink weer eens aan die tonnel. Hulle glo verkeerdelik dat selfdood die enigste oplossing is. Die tonnelvisie waarvan ons praat. Maar ook weer eens, dit verskil van persoon tot persoon. Nou, hier is 'n paar algemene eienskappe. Daar's navorsing wat wys dat iemand wat 'n vorige selfdoodpoging gehad het, 20 tot 50% kans het om weer 'n selfdoodrisiko, 'n selfdoodpoging te hê. Maar saam met dit wil ek ook vir julle sê, dit beteken nie, as iemand een keer 'n selfdoodpoging gehad het, of al 5 selfdoodpogings gehad het, dat hulle vir hulle hele lewe gaan aanhou om 'n selfdoodrisiko te wees nie. Onthou ons het gesê dat die aspekte wat selfdood veroorsaak, kan aangespreek word. So as iemand gaan en hulle kry die regte hulp, dan is dit nie so dat hulle vir altyd, hulle hele lewe lank 'n selfdoodrisiko gaan wees nie. Daar's definitief 'n genetiese skakel, maar weer eens, dit beteken nie as daar in iemand se familie selfdood is, dat hierdie persoon noodwendig 'n selfdoodrisiko gaan wees nie. Maar navorsing wys vir ons, want byvoorbeeld depressie is baie keer geneties. Depressie kom baie keer in families voor. En daarom is dit belangrik om daarvan kennis te neem en dit net in mense agterkop te hou. Iemand het dit genoem, gesprekke oor die dood of oor selfdood, selfdood en depressie. Nou, onthou asseblief dat nie almal wat depressief is, of nie almal wat met die depressie gediagnoseer is, het selfdoodgedagtes nie, of is 'n selfdoodrisiko nie. Maar onthou, iemand wat 'n selfdoodrisiko is op die plek waar hulle geen hoop het nie, en dit word geassosieer met depressie. So, dis hoekom daar 'n verband is. Verliese, iemand wat iemand afgestaan het aan die dood, maar verliese gaan nie net oor verlies aan dood nie. Dit kan wees verlies aan inkomste, verlies aan 'n verhouding, verlies aan 'n sekere lewenstyl. Enige iets wat mens verloor het, kan lei tot verliese. Ek het 'n seentjie 'n paar jaar terug gesien in terapie wat se ma oorlede is,
en hy dink hy was ook so 8, 9 jaar oud gewees en hy het die dood van sy ma oënskynlik baie goed hanteer. Almal het hom heeltyd dopgehou, gekyk of hy hulp nodig het en so 'n paar jaar na sy ma se dood is sy hond dood. En die dood van sy hond het 'n sneller gedien vir 'n klomp onderliggende aspekte wat op daardie stadium na vore gekom het. So moet nooit verlies en onthou wat vir een persoon 'n verlies is nie noodwendig vir 'n ander persoon 'n verlies nie. Onlangse krisisse, iets wat onlangs in die persoon se lewe gebeur het, ernstige siekte of kroniese pyn, dat die persoon by die plek kom waar hulle net nie meer kans sien om aan te hou lewe nie. Weggee van besittings of 'n testament in orde kry, dit is nie te sê as iemand hulle testament in orde kry dat hulle 'n selfdoodrisiko is of as hulle iets vir jou gee nie, maar as hulle waardevolle besittings ewe skielik sonder enige rede begin weggee. Of mens sien ook dat ander mense gaan groet. Hulle gaan groet want hulle het 'n besluit geneem dat hulle wil 'n einde aan hulle lewe maak. Isoleer, dit het julle genoem. En wat nou hier belangrik is, en hiermee sukkel tieners of studente se ouers baie keer, jong mense hou daarvan om in hulle kamers te wees, hulle hou daarvan om so 'n bietjie alleen te wees. En dis ook normaal. Maar wanneer mens anders isoleer en heeltyd isoleer en nie meer dinge doen wat voorheen lekker was nie, dan moet mens bekommerd raak. Roekelose riskante gedrag, soos ewe skielik begin hulle meer alkohol te gebruik of dwelms gebruik of seksuele gedrag neem toe. En dis juist daai ding van ek het nie meer nodig want die lewe is eintlik niks werd nie. Nou wat belangrik is dat mense beplan hulle selfdood. Mense moet dit weet. Ek het een keer 3 dogters gesien vir terapie, hulle ma was oorlede en die pa het so in November se kant het hy besluit om sy sekretaresse wat 'n ouerige dame is by hulle in die huis te laat kom inwoon, dat sy dogters gewoon kan raak aan haar. En in Maart het hy die oggend opgestaan, al sy dokumentasie, alles was in 'n mooi tassie gepak en die dogters was by die skool en hy het die tassie op die bed neergesit dat hulle kan weet waar alles is en hy het gery en homself gaan skiet. So met ander woorde, mense beplan 'n metode om hulle 'n einde aan hulle lewe te neem. Dis hoekom hulle maak pille bymekaar. Hulle kyk waar daar 'n vuurwapen is. Dit gebeur nie as 'n reël sommerlik raak nie. Verandering in roetine, veral wat eet en slaap aanbetref. Persoon nou opeet of 'n persoon eet heeltyd. Persoon slaap heeltyd of 'n persoon slaap glad nie. Geen toekomsplanne nie. En dan emosies wat ons kry is desperaat, kwaad, skuldig, waardeloos, eensaam, hartseer, geïrriteerd en angstig. Kry ons baie keer wisseling in bui en dan verwaarlosing, veral fisiese verwaarlosing. Die persoon nou op om te kyk, hulle hou op bad, versorg nie meer hulle hare nie, hulle verloor alle belangstelling in hulle fisiese voorkoms. Dan iets wat nogal baie belangrik is om na te luister, is die woord enigste. Dis die enigste ding, onthou weer eens, onthou die tunnelvisie. Dis die enigste ding wat gaan werk. Dis die enigste ding wat ek kan doen. En dan wat ons sien baie keer is akademiese aspekte, julle almal wat nou toetse en eksamens en dinge skryf, speel 'n groot rol in jong mense se lewens. Want julle sien ons koppel ons identiteit aan ons prestasies. Maar ons prestasies is nie wie ons is nie. Ons identiteit, ons is kinders van God. Dit is ons identiteit. So mense verloor baie keer perspektief. Goed, nou wat nogal belangrik is om te weet, is medikasie help baie. As iemand 'n selfdoodrisiko is. So met ander woorde, as ek iemand in my praktyk sien en hierdie persoon is 'n selfdoodrisiko, kry ek onmiddellik 'n psigiater betrokke. Want 'n psigiater kyk na die medikasie en 'n psigiater besluit ook of 'n persoon opgeneem word of nie. Maar weet julle wat met mense weet van medikasie is? Dat medikasie laat die persoon beter voel. En dis goed, dis wat ons wil hê moet gebeur. Maar onthou, ons het nou gesê, dat mense maak planne, hulle beplan hulle self dood. So wat baie keer gebeur is, wanneer die persoon in hierdie neerslagtige fase is, beplan hulle dood, want hulle wil nie meer lewe nie, hulle het geen hoop vir die toekoms nie.
En dan begin hulle medikasie gebruik. En dan voel hulle beter. En dan het hulle ewe skielik die energie om die planne wat hulle gemaak het tot uitvoering te laat kom. So wanneer iemand begin met medikasie, is dit nodig dat mens vir 3 maande nog steeds hierdie persoon moet monitor. Dit is 'n groot fout wat gemaak word, want ewe skielik lyk hierdie persoon beter. Wat ook gebeur is, die persoon, as mens by die plek is waar jy self dit risiko is, voel jy totaal en al buite beheer. Dit voel of jy geen beheer oor enigiets in jou lewe het nie. Wanneer jy jouself dit beplan het, gee dit vir jou 'n mate van beheer. En baie keer lyk hierdie mense dan beter. Dit lyk of dit goed met hulle gaan. Daar was 'n onderwyseres by meisies hoër gewees wat skool gehou het. En dit het nie goed met haar gegaan nie. En tot sy die regte hulp gekry het. En sy het haar eie lewe geneem, sy het haar vergas in haar kar. So met ander woorde, en ek het toevallig haar gesien, sy kom teen 2 dae voor dit gebeur het en gedink, joeg, maar sy lyk goed. En dit het my net weer herinner hoe belangrik dit is, wanneer iemand medikasie begin gebruik, dat 'n mens vir 3 maande nog steeds hierdie persoon moet monitor. Dan het die Los Angeles Suicide Prevention Center het gesê die helfte van persone met 'n mislukte selfdoodpoging het binne 3 maande hulle lewe geneem. So met ander woorde, weer eens, as iemand 'n mislukte selfdoodpoging gehad het, lyk dit of daar 'n krisistydperk is van omtrent 3 maande wat mens moet aanhou om hierdie persoon te monitor. Nou, ek wil hê voordat ons hierdie gaan doen, staan net so 'n bietjie op, want hierdie is regtig nou 'n klomp swaar, negatiewe feite, en draai net so 'n bietjie na die persoon toe langs jou en sê, hoorie, is jy nog okay? En kom ons haal net so 'n bietjie asem, en ons trek net so 'n bietjie, want ons gaan nou kom by wat kan mens doen, maar ons moes net eers hierdie deel gedoen het. Okay, goed. So, onthou almal moet asseblief asemhaal. Ons hou op om asem te haal as dinge moeilik is, nee. So, strek so 'n bietjie lekker en stap net so 'n bietjie rond, trek net jou voete, skop jou voete net so 'n bietjie uit en dan sit ons dat ons by die volgende deel kan kom. Okay, julle, hierdie was nou die moeilike deel gewees. Die volgende deel is ook moeilik, maar die volgende deel rus mens toe. Maar dit is belangrik dat mens dit moet weet. So, wat kan ek doen wanneer ek bekommerd is oor iemand? Ek wil graag hê julle moet na hierdie video kyk. Ek dink maybe more than anybody else. I can be hard to figure out. And I like my privacy. I don't want you looking over my shoulder all the time. But you know your kid better than anybody else. And if you think he's acting different than usual, Acting really down, crying all the time for no good reason. or getting really mad, not able to sleep, or sleeping too much, Shutting her friends out or giving her stuff away. acting reckless, drinking, using drugs, staying out late, Suddenly not doing stuff he used to love. or doing stuff that's just not like him. It might be nothing to worry about. It might just be high school. Or it might be something more. He might be depressed. Not just feeling down, really depressed. It might be that your kid is thinking about killing himself. It happens. More than you think. More than it should. And people say, I had no idea. I thought it was just a phase he was going through. I never thought she'd do it. I wish he'd come to me. I wish he'd said I something. wish I'd said something. When it's too late. So if you think your kid's acting different, if she seems like a different person, say something. Say, what's wrong? How can I help? And ask straight out. Are you thinking about killing yourself? It doesn't hurt to ask. In fact, it helps. When people are thinking about killing themselves, they want somebody to ask. They want somebody to care. Maybe you're afraid you'll make it worse if you ask. Like, you'll put the idea in their head. Believe me, it doesn't work that way. It doesn't hurt to ask. In fact, the best way to keep a teenager from killing herself is to ask, are you thinking about killing yourself? And what if they say yes? Or maybe. Or sometimes, Well, here's what you don't say. That's crazy. Don't be such a drama queen. you're making too much of this. That boy's not worth killing yourself. over. That's not going to solve anything. You're just trying to get attention. You're not going to kill yourself. What you do say is, I'm sorry you're feeling so bad. How can I help? We'll get through this together. Let's keep you safe. A lot of people think about killing themselves. Adults and kids. most of them never try it, but some of them do. So if your kid says, I'd be better off dead.
I can't live with I'm this. gonna kill myself. Take her seriously. Find someone she can talk to about it. Someone who knows how to help. Sometimes kids want to kill themselves because something happened. A breakup, a failure. But sometimes it goes deeper, and it's not going to go away by itself. Get some help. Talk to your doctor. Or a counselor at school. Or your minister. But don't just let it drop. And make sure that your kid always has someone to turn to. Someone he trusts. Make a list together, right then. 3, 4, 5 names. Put a suicide hotline number on there too. Have him keep that list in his wallet, so he always knows where to turn. Make sure your home is safe. If you have pills she could use to hurt herself, lock them up. If you have a gun, don't just lock it up. Get it out of the house. The bullets, too. And one more thing. If you think your kid might be about to hurt himself, don't leave him alone. Take him to the emergency room. Call 911 if you have to. We all have our ups and downs, but sometimes it's more than that. If you think something's wrong, the only way to find out is to ask. Ask straight out. Are you thinking about killing yourself? Don't wait until you're sure. Trust your gut. Because it never hurts to ask. And it can make a big difference. All the difference. In your kid's life. Dis die Amerikaanse nommers. Ons sal by die Suid-Afrikaanse nommers kom. Goed. So met 'n selfdoodrisiko is definitiewe doelbewuste optrede nodig. Mens moet iets doen. Jy kan dit nie los nie. Want weet julle wat, daar's so baie mense wat sê, "Joeg, maar hierdie persoon manipuleer deur te sê hulle gaan hulle eie lewe neem." Of hierdie persoon soek aandag. Dis nie waar nie. Elke selfdood opmerking wat iemand maak, moet ernstig opgeneem word. Dis eenvoudig net nie die moeite werd om dit te ignoreer nie. Want weet julle wat is die realiteit? Iemand wat selfdood gebruik as manipulasie of om aandag te kry, het ook hulp nodig. So met ander woorde, asseblief moet nooit ooit vir jouself sê, ek gaan dit los nie. Daar moet iets aangedoen word. En dan die barometer, onthou ons praat nou oor 'n selfdoodrisiko, is die persoon se veiligheid. So elke besluit wat jy neem, moet handel oor die persoon se veiligheid, want hierdie persoon is op hierdie stadium in so diep donker plek, dat hy of sy nie alleen gelos kan word nie, want dan bestaan die risiko dat hulle hulle eie lewe kan neem. Nou dis 'n moeilike een, nê? Jy vra. Onthou, ons wil nie eers daaroor praat nie. Nou moet jy iemand in die oë kyk en vra. Dink jy daaraan om jouself dood te maak? Dink jy aan selfdood? Dis wat mens doen. So as jou gut feeling vir jou sê, hier's iets wat jy moet ondersoek, dan vra jy. En weet julle wat? As die persoon nie op daai plek is nie, dan sal hulle sê, nee man. Maar as die persoon op daai plek is, weet julle wat sê hulle? Ja. So ek wil hê ons moet dit so 'n bietjie oefen. Dit is nou lekker om hier te sit en net te sê, maar ek wil hê jy moet na die persoon toe kyk. En as iemand ja sê, dis dit oukei, want dan gaan ons dit in elk geval na die tyd is ons hier om te help. So met ander woorde, ek wil hê jy moet na die persoon langs jou toe draai en sê, dink jy daaraan om jouself dood te maak? Want weet julle wat, as ons dit vanaand geoefen het, en jy kom in 'n situasie waar jy dit moet vra, dan het jy dit ten minste al een keer gedoen. So doen dit. Dis die regte ding om te doen. So draai na die persoon toe wat langs jou sit, kyk die persoon in die oë. Julle kan enige een van daai twee kies. Julle kan die korte ook kies as julle wil. Maar vra vir iemand of hulle daaraan dink om hulle se eie lewe te neem. Nou sê, okay, dis nie so moeilik nie, maar dis ook nie so maklik nie, nee, wat dink julle? Nee. Maar asseblief, dit is wat jy doen, en ek vra nie vir julle nie, ek sê vir julle, as iemand hulle eie lewe wil neem, dan sê hulle vir jou, ja. En as hulle sê ja, al skrik jy, want dis erg. Maar weet julle wat, dan weet jy wat om te doen, want dit is wat ons nou gaan doen, en dan volg jy hierdie stappe, want jy kan iemand anders se lewe red.
So wat doen jy? Jy sê, ek is jammer jy voel so. Ek is hier vir jou. Ek wil graag luister. Want weet julle wat? Ons dink mos altyd ons moet die antwoorde hê. Verstaan julle? Ons wil mos eerder gou 'n lysie aftik en sê, hoorie, jy moet miskien dit doen, of jy moet miskien dit doen, of ag nee man, dis nie so erg nie. Maar weet jy wat, vir daai persoon is dit? So ons gee nie in hierdie situasie antwoorde nie. Jy sê, ek is jammer jy voel so, ek is jammer dit het met jou gebeur. Maar weet jy wat, ek is hier vir jou, en ek wil graag na jou luister. En dan weer eens, onthou, ons los nooit die persoon alleen nie. Nooit. Jy moet planne maak dat daai persoon heeltyd by iemand is, totdat hy of sy op die regte plek uitgekom het. Dan connect jy. Want onthou, ons het gepraat oor isolasie. Ons het gesê, jy isoleer jouself. So iemand wat in daai diep donker gat is, voel so alleen. Hulle voel daar's niemand wat daar is vir hulle nie. Maak nie saak hoeveel mense daar vir hulle is nie. Onthou, dit is hoe daai persoon op daai oomblik voel. So jy connect met die persoon, en hoe doen jy dit? Jy nooi die persoon uit om te gesels. En weet julle wat, ons hou ons nie eintlik van stiltes nie. Ons wil ons altyd praat, en ons wil altyd antwoorde gee, maar jy sê, ek is hier om te luister, en dan sit jy by die persoon, en jy wag. Al vat dit 'n halfuur, of al vat dit 'n uur, maar jy wag, en jy sê, ek is hier by jou, ek is saam met jou, ek ondersteun jou. En dan wat jy doen is, jy kyk en jy luister. Jy kyk na wat jy sien voor jou, en jy luister na wat die persoon sê. En dan reflekteer jy dit wat jy sien en hoor. Wat bedoel ons met reflekteer? Dis amper soos om in 'n spieël te kyk. Jy sê dit terug wat jy sien. Ek kan sien hierdie is erg vir jou. En jy sê, gee dit terug vir die persoon wat jy hoor. Ek kan hoor dis vir jou erg. Ek kan hoor jy's baie ontsteld. Ek kan hoor jy's magteloos, jy's hulpeloos. En dis al wat jy in daai situasie doen, want weet julle wat gebeur as 'n mens dit doen? Die persoon voel dat jy hom of haar aanvaar, verstaan en hoor. Jy hoef nie oplossings te gee nie. En wat met die persoon self gebeur is, die intensiteit van die emosie wat hulle ervaar, verminder. Onthou toe ons begin het en ons gepraat oor psych-uit, het ons gesê hierdie persoon is oorweldig deur 'n warboel van emosies wat hulle ervaar. En as jy op hierdie manier optree, dan verminder jy die intensiteit van daai emosies. Dan, die volgende stap is, jy evalueer die situasie. Jy bepaal, wat is hierdie persoon se behoefte? Wat is hierdie persoon se risiko? En wat is hierdie persoon se ondersteuningsnetwerk? Behoefte is, wat het hierdie persoon nodig, waar hulle nou is? Is daar miskien iets in die onmiddellike omgewing waarmee ek kan help? Wat is die risiko? Ek sit by die skool, en my vriendin het nou net vir my gesê, sy wil haar eie lewe neem. Nou moet sy in 'n Uber alleen huis toe ry, en dan is sy alleen by die huis. Wat dink julle is die risiko's? Groot. So wat kan ek doen in hierdie situasie waar ek is, om seker te maak dat ek die risiko wat gaan oor hierdie persoon se veiligheid verminder? En dan, wie is hierdie persoon se ondersteuningsnetwerk? Onthou, jy kan nie heeltyd by hierdie persoon wees nie. Jy moet kyk wie die persoon se ondersteuningsnetwerk is, want hierdie persoon het hulp nodig. Dan beweeg jy na probleemoplossing toe. So nou maak jy planne. As jy by die skool is, meeste skole het beraders of sielkundiges of onderwysers wat daar is om die kinders te gesels, graadhoofde. Elke skool het 'n stelsel. So gaan praat met die onderwysers, moenie bang wees nie, onthou die etiese aspek. Gaan praat met die regte persoon. As iemand se lewe in gevaar is, kan jy nie stil bly nie. By die universiteit is daar hulpdienste. Wat vind uit, wat is die hulpdienste by die universiteit, waarna toe jy kan gaan in so 'n geval? Ons gaan nou vir julle die noodnommers gee, wat ons wil hê julle almal moet afneem. Daar's wonderlike noodnommers wat 24 uur beskikbaar is.
Vind uit of die persoon 'n sielkundige of 'n psigiater het. Dan bel jy die praktyk. Want hulle gaan vir jou sê wat om te doen. Onthou, hulle het 'n verhouding met hierdie persoon. Die mediese praktisyne, algemene praktisyne, GP, hulle weet wat om te doen. Wie is hierdie persoon se dokter? Bel die dokter se spreekkamer en sê, verduidelik die situasie, sê hierdie is 'n selfdoodrisiko. Ongevalle by hospitale, hulle weet, die personeel by ongevalle weet hoe met 'n selfdoodrisiko te deel. Kry die persoon by ongevalle van 'n hospitaal, dat die persoon die nodige hulp kan kry. Nou, wat doen jy? Dis nou een ding as jy nou by die persoon is, nee. Maar wat doen jy as jy met iemand gesels? En die persoon sê vir jou, maar hoorie, ek wil nie meer lewe nie. Want nou, jy is nou nie by die persoon nie. Jy hou aan gesels. Jy volg presies dieselfde proses. Jy bly aanhou gesels, jy sit nie die telefoon neer nie en jy bepaal weer eens, wat is die persoon se behoefte? Wat is die persoon se risiko's? En wat is die persoon se ondersteuningsnetwerk? Wat kan ek doen, selfs in hierdie situasie, as ek oor die telefoon met iemand praat, om seker te maak, dat die persoon veilig is? As ek, deesdae doen mens redelik baie as gevolg van COVID aanlyn sessies, so een van my belangrikste vrae is, as uit die persoon sê, hoorie, maar ek wil graag by sessie aanlyn hê, is, wie is jou ondersteuningsnetwerk? Ek sorg dat ek die nommers het. Want as hierdie persoon 'n selfdoodrisiko is, wil ek weet wie om te kontak. As jy met 'n vriend of 'n vriendin praat en hulle sê, hulle wil hulle eie lewe neem, vra, waar is jy? Is jy alleen by die huis? Is daar iemand saam met jou in die huis? Stap na die persoon toe wat saam met jou in die huis, laat gee vir die persoon die telefoon, dat ek met die persoon praat. Mens maak planne in daai situasie om die persoon se veiligheid te verseker. Ek kry deesdae sulke nood WhatsApp boodskappe van tieners of jong mense wat reg oor die wêreld met ander mense praat. En dis wonderlik, ek dink dit is regtig so verrykend. Maar dan raak hulle in gesprekke betrokke. Dan sit jy hier in Suid-Afrika en hierdie persoon sit in Texas, en dan kyk die boodskappe, Tannie Jurita, so en so is in Texas, en hulle wil hulle eie lewe neem, wat maak ek nou? So met ander woorde, hou dit in gedagte, as jy met iemand in sulke gesprekke betrokke gaan raak, wat gaan jy doen as hierdie persoon vir jou sê, hulle wil hulle eie lewe neem? En weer eens dieselfde, jy doen dieselfde, jy kyk wat is beskikbaar in hierdie persoon se omgewing om hierdie persoon te help. Wat doen jy as die rede hoekom die persoon, sê nou die persoon bly nog by hulle ouers, op skool bly hulle by hulle ouers, maar sê nou die student bly nog by hulle ouers, vir vakansie of wat ook al, en hulle is afhanklik van hulle ouers. En onthou jy bepaal nou die risiko's, nee. En jy kom agter, die rede hoekom hierdie persoon nie wil huis toe gaan nie, is as gevolg van die ouer. Bel jy dan die ouer om die kind te kom haal? Nee. Maar dis ook nie jou werk om te bepaal of dit waar is of nie. Onthou, dit gaan oor die persoon se veiligheid. Jy weet nie of dit waar is of nie. So jy moet dan 'n ingeligte besluit neem oor wie anders jy kan kontak, sodat hierdie persoon veilig kan wees. Daar is die noodnommers. Ons gaan dit aan die einde ook weer gee, maar ek wil hê elke een van julle moet 'n foto neem en sy gaan vir ons kom vertel, wat kan mens doen om hierdie noodnommers op jou foon op 'n spesifieke manier. So, neem gou 'n foto van daai. Ek wil net gou hê almal moet 'n foto neem. En dan, as jy Apple het, kan ek 'n whoop kry. Okay, nee. So Apple kan jy klik net op die prentjie self en dan maak jy 'n hartjie daaronder wat beteken hy gaan lê in jou favorites. As jy Android het, kan jy net op die prentjie sover ek dit het net inhou en dan kan jy hom star. Dan is hy in jou favorites, so hy's daar immediately as jy dit dan nodig het. Baie dankie vir jeug en tegnologie, nee. So, weet julle wat ook belangrik is wat mens moet weet? Onthou nou, jy help nou hierdie persoon wat 'n selfdoodrisiko is.
Maar jy kan nie die las dra. Jy kan nie vir iemand 'n belofte maak en sê, hoorie, ek gaan 24 uur vir jou beskikbaar wees nie. Jy kan dit nie doen nie. Want sê nou ek sê vir die mense wat my kom sien, ek is 24 uur beskikbaar. Maar nou is ek besig met 'n praatjie en my foon is op silent en iemand soek my. Dis mos nie reg nie, dis nie so onprakties. So daarom is dit belangrik dat mens hierdie noodnommers beskikbaar het en dat jy dit vir hierdie persoon gee. WhatsApp dit vir die persoon, want hierdie mense is opgelei om selfdoodkrisisse te hanteer. Sorg dat hierdie persoon hierdie inligting heeltyd by hulle hou. Waar dit beskikbaar is op hulle foon of elders, plak dit in hulle dagboek of wat ook al, maar sorg net dat die persoon toegang het tot hierdie nommers. En maak seker, en selfs wat jy ook kan doen as jy saam met hierdie persoon sit en jy weet nie hoe om die situasie te hanteer nie, kan jy ook hierdie nommer bel. Ook in situasies waar iemand alleen is en jy die persoon se kontakbesonderhede en jy is besig om op die telefoon met hierdie persoon te praat, dan kan jy hierdie mense bel en hierdie persoon se kontakbesonderhede vir hulle gee, dat hulle die persoon kan kontak en seker kan maak hierdie persoon is veilig. Baie belangrik, iemand wat 'n selfdoodrisiko is, het professionele hulp nodig. Daar's 'n spesifieke manier hoe mens iemand help wat 'n selfdoodrisiko is. Moenie dink mens kan dit self doen nie. Moenie daai las op jouself sit nie. Ek weet mens wil help. En ek weet mens wil daar wees vir jou vriende en jou vriendinne. Maar onthou, die regte hulp vir iemand wat 'n selfdoodrisiko is om iemand te help om by 'n professionele persoon uit te kom, sodat hy of sy die hulp kan kry wat hy of sy verdien. Belangrik, selfdood kan gekeer word as ons weet wat die gevaartekens is en as ons weet wat om te doen. So my uitdaging aan julle is, dare to reach out your hand into the darkness, to pull another hand into the light. En dan gaan ons afsluit net met 'n TED Talk video van 'n selfdoodslagoffer wat net self vertel wat sy proses was. Baie dankie julle, daarna gaan sy aangaan. Dit was baie lekker om met julle te gesels. I was barely a teenager the first time I tried to kill myself. If I knew then what I know now, well, it probably wouldn't have changed very much. And it probably wouldn't have changed very much because sometimes it doesn't matter what you know, what you feel just takes over. And there's so many ways like this that our perception becomes limited. In fact, our perception is its limits. And these limits, they're created by our biology, by our psychology, by our society. These are the factors which create that bubble which surrounds us, that is our perceptual field, our world as we know it. Now, this bubble, our perceptual field, it has this incredible ability to expand and to contract based on changes in any of those factors which create and inform it. Most of us have experienced the challenges of the contraction of our perception from time to time. Think about that time when you got cut off in traffic. In the city, it was probably today, let's face it. When it happened, maybe you felt your heart rate start to quicken, your face flush. You jammed on your brakes in order to avoid a collision. And when you did, you focused in on that one license plate as it sped by. Maybe the only thing to go through your mind at that time was how creative you could be in the words you were about to hurl out the window at that guy. Now, eventually, your perception would have returned to normal. You would have relaxed, you would have went on with your day, you probably would have even forgotten about it. But imagine you didn't. Imagine you stayed there, stuck there, in that narrow, dark place. Well, that's what it can be like to live with a mental illness. At least that's what it was like for me at the depth of my own mental illness as a teenager. My perception had become constricted and darkened and collapsed. I felt like
an asthmatic who had lost his glasses in a hurricane. So when I was sitting in that chair, across from my 8th grade guidance counselor, the only thing that I could think was, you're not good enough. You're not smart enough. You're not enough. And it didn't matter if I was, because these were the constricted limits of my perception. So when I held that 8-inch chef's knife in my hand, and I raised it to my throat, and I pressed it there, and I felt the blood begin to trickle down my hand, the only thing I could think in that moment, nobody would even know you're gone. I heard the guidance counselor ask from across the room, miles away it seemed like. He said, "Mark, please don't." I heard him, but I wasn't listening. I just took a deep breath. I don't have a choice. Had the guidance counselor not reached for me across the room, tackled me to the floor, wrestled that knife from my hand, maybe I wouldn't be here today. I think about that a lot. Now, not all days were that dramatic. In fact, most days I probably seem like just any other normal kid, if not a little quiet. And because the truth is, I was. In fact, I was so normal, most people never would have guessed. They probably would have even been surprised to find out how I would hate the way the sunlight came in my window every morning when I would wake up. And I know that some of you know that feeling too. I was so normal that a few years later, after not getting the help that I so clearly needed, most people would have never known that I was the one that had caused so much commotion late one night when I tried to jump from an overpass. Then again, if they did know, I would have been the last to find out anyway. Because that's how these types of things go. People seem plenty eager to talk about mental illness and about suicide, just as long as it's behind closed doors and in hushed voices. Well, this is the part that I'm doing differently with you today. By sharing with you my experiences, I hope to raise my voice, and I hope to open those doors. And this is how I do it. I remember I was wandering the empty streets of my hometown. I was alone this time, unlike that other time. And it's because I wanted to die alone. My mind was running, screaming, shaking, collapsing in on itself again. When you're in that place and your perception is collapsing like that, those old thoughts kept coming back again. You're not good enough. You're not smart enough. You're not enough. So I walked up and I approached the railing to the overpass. I walked along it. I looked over. I came to a light post on my left-hand side and I stopped. Should I hang in there for just one more day? That's a phrase that people always seem to ask themselves when they're suicidal, I've found. I asked it to myself and others with whom I've worked, young people today, they've asked it too. It's this instinctual word of hope. Should I hang on there for just one more day? For what? To be that crazy kid? I've already held on for this long and things haven't gotten any better. Why would I keep trying what hasn't been working? I'm not crazy. My perception was collapsing. It was squeezing out that instinctual hope that everybody has inside them. So I climbed the railing in 3 parts, like rungs on a ladder. I was being very careful not to slip. I climbed back down the other side again. I had very few choices in my life. But this was certainly one. And I needed something, anything that I could be certain about. So I turned around. And I felt the railing pressing against my back just below my shoulder blades. I stretched my arms out on its
cool metal surface. I remember feeling raindrops under my fingers. I looked down at my shoes. My running shoes were old, worn out, tired. My heels were on the concrete. My toes were on nothing. I looked past my toes to the ground 50 or so feet below. And on the ground I saw a rusted out chain link fence topped by 3 strings of barbed wire. As I was standing there in that moment, the only thing that I could think from my collapsed perception was, how far out would I need to jump from this bridge so I wouldn't land on that fence? Because I just didn't want it to hurt anymore. In that moment, my entire life was completely in my control. And when you're living in a hurricane like this all the time, that's a really unfamiliar but really satisfying feeling, to feel like you have control over your whole life. So I stayed like that for a while. I just stood there in that feeling, experiencing that feeling of having agency over my life for a change. Eventually, I was brought back into the present by a man's voice over my right shoulder. I talked to him for a while, but even today, I don't remember about what. He was wearing a light brown jacket, but I don't remember his face. I didn't look back long enough, and I never saw him again. Before I knew it, I could see flashing lights from the corner of my eyes. I looked to my right and to my left, and there were 3 police cars on either side blocking off the street. There were crowds of late-night gatherers gawking at me from either side. This was 2, 3 in the morning, I guess. Either they came home from the bars or they just walked up to see what was going on. A male voice from my right side, I heard him scream to me, "Jump, you coward!" Okay. That's enough. Again, I took a deep breath in. And as I did, my arms, they seemed to rise from the railing, like they'd suddenly become weightless and unburdened. I could feel the edge of the concrete under the arches of my feet begin to shift. I started to pitch forward, and as I did, I felt the wind blow around my body and on my face and through my hair, and it felt free. Then an arm reached around my chest. A hand grabbed the back of my shirt. The man in the light brown jacket later told police that my body was completely limp when he grabbed me and he dragged me backward over the railing. Can suicide really be a choice if it's the only choice available? We ask ourselves, how can it be the only choice? How can it even be a rational choice? And hopefully we wonder and we ask ourselves how we can help. Well, we can start to help by better appreciating that our mental health is contingent on this state and the flexibility of our perceptions. Whether we have a mental illness or not, how expanded or how contracted our perception becomes impacts the choices that we make. When I was standing on that bridge, my perception was so collapsed that I only had that one choice. Now, when we encounter the suicide of somebody else, we always seem to try to rationalize it. I hear it all the time. And I think that's because we're uncomfortable with feeling helpless and with not understanding. But since we know that our perceptions are created and continually informed by our biology, by our psychology, and by our society, we actually have many entry points for potentially helping and better understanding suicide. One way that we can help is to stop saying that people commit suicide. People commit rape, they commit murder,
but nobody has committed suicide in this country since the early 1970s when suicide was decriminalized. And that's because suicide is a public health concern, not a criminal one. And it's a health concern, we know that. 90% of people who die by suicide have a diagnosable and treatable mental illness at the time of their death. And we know that with medication, with psychotherapy, these treatments work. So we need to make these treatments more available in an informed way to everybody. And we can be a part of that change, whether we have a mental illness or not, by taking charge of our own mental health. When we go in for our annual physical, we make a point of doing an annual psychological too. At both the individual and the societal levels, we can challenge our old ideas, like that old idea of saying that people commit suicide. When I first started out doing this, I used to beg for somebody to do something about suicide and stigma. Well, that's not acceptable anymore. So instead, I've started doing something. When a leading cause of death among new mothers in the first year after childbirth is suicide, that's not acceptable either. When our First Nations, Inuit, and Métis communities are being ravaged by a suicide rate 5 to 6 times higher than the national average, that's not acceptable. When almost a quarter of 15 to 25-year-olds, who die at all, die by suicide, that is not acceptable. So like I said, when I used to plead for people to do something, and that's not acceptable either, well, you're here, and you're doing something already. Because you're changing the way you think, and that's what changes the world. So for those of you who might be thinking about suicide today, good. Keep thinking about it. And then start talking about it. And then start doing something about it too. And for those of you who might be contemplating suicide, I know that there's a hope somewhere deep inside you. I felt it too. Keep that hope alive. We need you. We need you to be leaders in this conversation, whether we are ready to have it or not. And trust me, if you're anything like me, it's this conversation that's going to keep you alive every single day, as though you've got just one more day. Thank you. Ek wil net 'n skrif met julle deel en dit is in Johannes 16 vers 33. Dit sê, I have told you these things so that in me you may have perfect peace. In the world you will have tribulation and distress and suffering, but be courageous, be confident, be undaunted, be filled with joy. I have overcome the world. My conquest is accomplished, my victory abiding. En ek dink dit vat dit so mooi saam vanaand dat ons het hierdie hoop en hy is Christus. En al gaan ons deur moeilike tye, al gaan ons deur tye wat ons net voel, yes, daar's regtig net nie 'n uitweg nie, daar is 'n uitweg. Be courageous, be undaunting, be filled with joy en praat daaroor. En ons gaan nou 'n bietjie net worship in 'n tyd, ja, ons gaan net bietjie tyd uitsit en ek wil vra dat die soul care mense dalk daar agter gaan staan, sodat as daar gebed nodig is in die bediening, is julle welkom om soontoe te gaan en te vra dat hulle saam met jou bid. En ek wil regtig hê dat ons net pride sal neerlê en sê, weet jy wat, as ek sukkel met hierdie ding, kom ek praat oor dit. Niemand gaan jou judge nie, niemand gaan jou laat skuldig voel nie. Kom ons wees net obedient vir dit wat die Here vanaand in ons harte doen. En dalk weet jy dan van iemand wat self sukkel met hierdie goeters en jy sukkel dalk nie self daarmee nie. Maar vat ook net hierdie tyd van worship en ons proclaim dit oor hulle lewens ook. We will fight for this. Ons sal regtig net die Here vertrou om iets in hulle lewens ook te kom doen. I will raise a hallelujah in the presence of my enemies.
in die storm gaan ek sing, in die storm gaan ek rejoice. En dan die laaste liedjie wat ons gaan doen, praat van breakthrough, en dit sê vir my so mooi, dit sê, You alone can take my scars, piece by piece restore my heart. Take what's broken, make it whole again. En dan sê dit, Your power and your presence breaks strongholds, King of heaven. When you speak, mountains move. I believe there will be breakthrough. So dalk is dit iets wat jy vanaand moet proclaim oor jou eie lewe, oor jou eie gedagtes, maar dalk is dit ook iets wat jy moet proclaim vanaand oor iemand anders se lewe, en kom bid net vir hulle vanaand. So, kom ons worship bietjie saam.